Kyk, geloof en kerk en godsdienst is veronderstel om daaroor te gaan dat dit ons lewens verander. Anders mis ons iets. Ek kom op hierdie interessante aanhaling af hierdie week. Elke program, dis hierdie, maar as hierdie organisasie, ek gaan nie sê, weet het dus nie. Elke program is a lifestyle program. It's not just a theory. It's behavior change in action. We create an environment that makes it easier for people to make healthy choices and changes, and we support them to make those changes. Gaan het oké met jou wees as ons sê, die kerk moet dit doen? Klink vir my eerlijk, hè? Ons wil die ouwens moet healthy choices maak, en hulle levens moet verander, maar so. And we support them, ons wil hulle ondersteun met hulle. Wat as kerk moet ons dit doen? Ons moet vir ouwens help om te verander. Dit is die aim van een dieet organisatie, een van die dieet companies wat hulle diete verkoop aan mense, en dan sê hulle dit vir hulle, maar weet jy, ons jou lifestyle moet verander, en ons gaan jou support daan, en ons wil jy met healthy choices maak, en as kerk sê ons precies die helfte eindelijk. Weet jy, dit help jy, ons het al die goed in theorie, en ons het al die antwoorde, en al die kennis, en al die waarhede, en het word nie vertaal, dat die manier hoe ek leef verander nie. Ek moet gezonde keuses maak, wat my help om anders te lewe, anders wil ek amper nou in termen van die ouwe sê, dan gaan ek hier gewig verloor. Dan gaan ek self te blijf. So op een manier, denk ek, moet ons as mekaar sê dat kerk, godsdienst, geloof, noem het, geef in die naam wat jy wil, moet die manier hoe jy leef verander. Kijk, kom ons wees nou baie eerlijk met mekaar. As ons met die vraag baie eerlijk vir onszelf kan antwoord en sê, die pad gloe jy, nee, kom ons sê wat, gloe jy dat die pad wat Jesus vir ons kom wys, Jesus' se teachings, die beter pad is. Gloe. Dit is die kern wat jy moet antwoord. As jy dit nie gloe nie, en jy sê vir die right, fine, daar kan jy na vorentoe gaan jou die punt kom, maar as jy voel jy nie op die punt in jou leven gekom het, en besef het, maar weet jy nog wat, Jesus, wie Jesus was, wat Jesus kom leer het, dis wat die verskil gaan maak. Of is jy al sinies op een punt om te sê, dat jy niks gaan verander nie, niks kan verander nie, ek is sommer weer. Wat ons van my belees, kom ons bid. Here, dankie dat ons kan stil raak voor u. Met die diepste oortuiging, Here, dat u ons lewens wil verander. U nog nie klaar is met ons. Here, dat u ons wil skei. Here, dis my diepste oortuiging dat dit die enigste opsie is wat ons het. Is nie aan een pad. Ja, en as ons volgend die saam is, dan is dit ons allemaal saam so oortuig dat ons sê, Here, ons wil hierdie pad stap. Daarom, Here, kom wys vir ons in die woord, kom leer vir ons, kom steek een nieuwe vlammetjie in ons lewens aan, dat ons dit nie kan verstaan. Ons gaan saam lees uit Matteus hoofstuk 6. Ons is die afgelope maand, twee maande besig om 'n bietjie uit Matteus 6 uit in die bergpredikasie met mekaar te gesels oor
wat is dit wat Jesus vir ons wil kom leer? Wat is daai kerngoed wat ons lewens gaan shape? So kom ons maak ons Bybels oop, ons blaai na Matteus 6 toe en ons gaan daar begin by vers 24. Gewoonlik een van die kenmerke wat hulle vir jou leer as jy met tekste met Bybel goed werk, dan sê hulle vir jou let bietjie op watter woord of watter uitdrukking kom in die gedeelte baie voor. Want dit gee miskien vir jou effens 'n aanduiding van wat is belangrik. So as ons lees, kyk, luister bietjie, probeer raak sien watter woord wat oor en oor en oor herhaal. Kom ons lees Matteus 6 vers 24. Niemand kan vir twee baase tegelyk werk nie. Hy sal of die een minder ag en die ander hoër, of vir die een meer oor hê en die ander een afskeep. Julle kan nie God en mammon dien. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan nie om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle soeg nie, hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle self, Salomo en al sy pracht was nie geklee soos een van hulle. As God aan die gras van die veld, wat vandag nog daar is, morgen verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy nie vir julle sorg nie, hulle klein gelowiges. Julle moet julle dus nie bekommer. En vra, wat moet ons eet? Of wat moet ons drink? Of wat moet ons aantrek nie? Dis alles dinge waarom die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, hy wil julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God en dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Moet julle dus nie oor môre bekommer nie. Want môre bring sy eie bekommernis. Elke dag bring genoeg moeilikheid van sy eie. Lees tot sover. Wat 'n woord jy opgetel. Kom maar, hele paar keer, omtrent 8 keer, 9 keer in die stukkie sê die Here, wil jy worry nie? En dis eintlik vir ons een bietjie een vreemde eintlik nie, eintlik is vir ons een onpraktiese ding, want ons allemaal worry. Ek dink, ek ken die mense wat nie worry. Sê ons worry ons kinders. En ons worry ons ouers. En ons worry oor ons pelle, en ons worry oor ons werk, en ons worry oor Brexit, en ons worry oor Suid-Afrika, en ons worry oor ons budgets, en ons worry. So op die manier as Jesus kom en sê, weet jy, hulle moet nie bekommer nie, sal ons dan sê, ja, ons allemaal worry. Dan is die Here nie so prakties as hy dit sê nie. Maar die opdrag is duidelik, ons moet nie bekommer nie. Ons moet nie bekommerd wees. Want as ek die Here reg verstaan, dan dink ek sit daar agter ons worry iets anders. Daar's iets dieper en groter wat ons gedrag bepaal. Wat maak dat ons oor 'n klomp goed worry? Kyk, waar begin Jesus? Hy begin in vers 24. Hy sê, niemand kan vir twee baase tegelijk werk. Hy sê, of die een minder ag en die ander hoër, of die een oor hê en die ander afskeep. Die Here kom eintlik in die begin en hy sê, wie is jou baas? Wie se slaaf is jy? Wat is daai goed wat jou gedagtes en jou lewe en jou beplanning volmaak die hele tyd? Wat is daai, soos ek laas week gesê, daai ikigai, wat jou aan die gang hou, wat jy laat opstaan in die oggend en sê, dis wat ek vandag gaan doen. Wat is dit?
Want as dit geld en goed is, dan gaan jy die hele tyd werk. Want jy gaan nooit genoeg hê nie, jy gaan nooit mooi genoeg aantrek en lyk. Bottom line. As dit die Here is, en die Here is vir jou die belangrikste, dan is daar ander waardes wat inskop. Sê ek wil volgens ander waardes lewe. Kyk mooi, ons kan so maklik hierdie goed lees, en dan vir mekaar sê, okay, Christene, julle moet maar net genoeg kos hê om te eet, en armsalige kerkies aan hê, net om te wys, julle kry swaar. Dis nie wat hier staan nie. Hier staan in vers 33, by en wille allereerst die koninkryk van God, en vir die wil van God, en dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Die Here se plan was nooit dat ons daai 40 arme, salige mense moet wees, en die Here sê ek wil vir julle alles gee, al die goed waarop julle waar het, wil ek jou gee. Omdat jou fokus verkeerd is, mis jy dit. Sit jy al die energie en al jou tyd daarin, dat soveel meer wat ek vir jou lewe in jou lewe wil kom doen. Kom ons kyk hierna. Jesus sê, kyk die vraag is wat ons in die begin vir mekaar gevra. Glo jy? Of is jy ten diepste daarvan oortuig, dat die pad wat Jesus kom wys die beter pad is? Dis die antwoord wat jy moet. Dis die vraag wat jy moet antwoord. Ok. Kom ons kyk nou die gedeelte. Jesus sê, vers 25, 26, sê, moenie julle bekommer nie, oor wat julle gaan eet, of wat julle gaan drink, of wat julle gaan aantrek, of kos en klere nie, is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere. Hier is iemand hierdie gedoen. Want ons het kos nodig om te leef. Net kos nodig. Wie van julle wat hier sit, was al op punt in jou lewe wat jy nie kos gehad. Dat jy niks gehad het. Dat jy nie geweet het, waar kom jy volgende ete vandaan. Heimen van ons verstaan dit. Heimen van ons was al erg honger. So, dis half in die ekstra dit wat die Here sê, dat resoneer nie erg met ons nie, want ons het kos. En ons het kleed. En toch die Here kom, en in onze Vader, dan leer hy ons en sê, ons mag kom bid en vraag, Here, geef vir ons vandag. So kos. Gee ons brood vir vandag. Wat kom sê Jesus hier? Jesus kom sê, weet jy wat, kos en klere is die basics. As jy daaroor gaan waak, dan is jy moeilikheid. Dan is soveel groter en soveel meer goed in die lewe, waar jy moet bykom. Kos en klere is amper heel onder by Maslow's hierarchy of needs. Jy is nog daar. Ergens is daar meer op die spel. En dan gebruik hy die voorbeeld van voels. Hy sê, weet jy, die voels, sit er sal, hy sê die voels, hulle saai nie, hulle oes nie, hulle maak nie skere by mekaar nie, julle hemelse Vader sorg vir julle, hulle, alles val uit die hemel uit vir hulle, nesies is net skielik daar, en nee, wanneer laas het jy gesit en hulle voelt opgehou? Hy sê, vir oomlik stil, nie, pikpikkie, grasie daar, bouwe nesie daar, maak aan mekaar die hulp. Die hulp het is net so. Ons Vader sê, wees ons voels. Ek sorg vir hulle. Want so makkelijk kan ons dink, as God sê, ek sorg vir hulle, ek hoef niks te doen nie, God sorg. Nee, nadat die Heere hemel en aarde geskep het, en sê vir die mens, ek gaan vir jou opdrag gee, jy het een verantwoordelike, hier is die aarde, hier is daar oor, werk. Jy sê, kyk na die voels, wees ons die voels, doen alles in die vermoe om te sorg dat daar kos is, om te sorg dat daar kleer is, om te sorg dat daar huis is, en vertrou my. Dis nie niks doen nie, dis vertrou my. Dan wil jy al die goed doen. Hy sê, kyk na die blomme in die vel, kyk na die lelies. Salomo en al sy heerlikheid was nie so gelyk. Want,
Jy kan nie by 'n blom iets aanplak en sê kyk hoe mooi is die blom. Blom is wat dit is. Kom uit die saad uit, dit kom uit hierdie blom is. Ons kan nie voorgee gaan of die mense te wees of om te gee of om committed te wees. Dis wat jy voorgee. Jy is of jy is nie. Jy sê kyk na die blomme, kyk na die egtheid van wat jy sien, wat jy sien is wat jy het. Dis wie ons moet wees. Ons is so bekommerd oor wat gaan ons aantrek, hoe moet ons lyk en hoe gaan ons mense indruk en wat gaan mense van ons dink as ons so en so en so lyk. Jy sê nie, nie op voorgee. Wees eg wie jy is. Stop pretending. Wil ek amper sê. En Jesus sê, vers 27 sê, wat kan jy, hoe deur te bekommer, 1 centimeter aan jou lewe byvoeg? En eintlik sê al die navorsing vir jou, if you worry, you die. Quicker. Al die navorsing sê dit. Veroorsaak allerlei goed. Kyk maar, dink maar aan jou huis. As dit is skeefloop, so swaai jy goed. Hoe pop dit uit? Hommel weer. Jy was op kom, kom sê die Here, weet jy wat? Iets moet verander. Iets baie dieper moet verander. Want as ons sê ons vertrou die Here, dan sê ons ons moet ophou om te worry oor goed wat ons niks aan kan doen. En ophou om te worry oor goed wat ons lewe net vir ons nog moeiliker gaan maak. En met 'n ander gesindheid begin leef. Miskien gou 'n tree terug. Dis baie interessant hoe die Joodse kultuur gewerk het in die tyd wat Jesus geleef het. En hoe dit gewerk het is dat al die laaities, kyk ongelukkig, of nee, die realiteit van die Joodse kultuur was, dit was 'n patriargale system, so die laities het vertel. Ek wil ons ook net. Ek sê dit nie, enigstens om 21 wil nie, maar dis hoe daai samelewing nou gewerk. En alle laities, tot 6 kon jy gespeel het so ver as jy wil, maar op 6 gaan jy sinagoge toe. Gaan jy sinagoge skool toe. En dan vir die volgende 5 jaar, leer jy die Torah. Dis die eerste 5 boeke van die Ou Testament. Leer jy uit jou kop uit. Dis wat jy geleer. Al die Joodse seuns. En dan op 10, 11, dan word hulle aan toetse onderworpe. Hulle word getoets. En as jy nie die grade gemaak het nie, dan gaan jy huis toe en jy gaan werk saam met jou pa, jy word 'n visserman, 'n skrynwerker of wat jou pa ook al doen. Skaap oppas, word jy dit. As jy the best of the best is, dan ga jy na die volgende level. So, the best of the best kyk aan, en hulle leer die rest van die Ou Testament. Hoeveel boeken? Hoeveel boeken het is nie? Nege en dertig boeken ouds, men leer jy dan jou kop uit. En van 11 af, tot so 13. En op 13 kom jy laaties dan, dan toets hulle weer. En as jy nie so die grade gemaak het nie, dan gaan jy huis toe, jy gaan doen 'n job, en jy gaan doen 'n gewone ding. As jy dit gemaak het, best of the best, dan gaan jy aan die rabbi skool toe. Best of the best, die oudjes het alles ken. Ouers van die oudjes te met net so opzit. Gaan aan die rabbi toe, en dan vir die volgende 3, 4, 5 jaar, dan toets die rabbi jou. Vraai vir jou vraag. Okay. Het is interessant as jy die Bybel lees, hoeveel baie keer vraag Jesus terugvra vir die ouders. Hoeveel vraag het in die gedeelte vir jou ons gevang? Want dis wat hulle vir jou leer. Jy vraag oor die lewe. Jy probeer antwoorde vir ons gee. Dan op 15, 16, best of the best. Heel beste. Die gewone ouetjies wat nie grade maak nie, gaan word vissermanne of skaapwagters of gewone werk. Best of the best, kom die rabbi na jou toe. En die rabbi sê vir jou, volg my. Jy is goed genoeg. So dat ek verder in jou kan invest. En nou kom Jesus
na vissermanne toe. Hoekom is hulle vissermanne? Hulle het nie die grade gemaak by rabbi skool nie. Hulle was nie die beste van die beste nie. Hulle was nie goed genoeg nie. Hier kom Jesus en hy sê vir hulle, volg my. Volg my disciples. Verstaan jy wat het in die ouens se lewens gedoen het? Die hele samelewing was gebou op die beginsel van ek moet goed genoeg wees, dan kies die rabbi my en dan het ek het gemaak in die lewe. Hier kom Jesus en hy sê, is klaar, goed genoeg. Al is jy een visserman en het jy op een kol nie gekwalificeer vir die standaard van die wêreld nie uitgeval het. En al is jy een doodgewone mens en dan het jy al die issues, volg my, ek dink, is goed genoeg. Wat Jesus hier probeer doen is, Jesus kom en sê, weet wat, ek wil hê julle moet op 'n totaal ander manier begin dink oor geloof. Maar die enigste manier hoe jy by hierdie goed gaan uitkom, is as jy gaan my gaan volg. En as jy my volg, dan beteken dit, jy leef soos ek geleef het. Jy begin dink oor die lewe soos ek oor die lewe gedink het. Jy laat toe dat hierdie goed wat ek jou leer, jou gedagtes en jou denke verander, jou gedrag verander. It's a lifestyle change wat moet plaasvind. En op 'n manier moet ons verstaan dat as Jesus kom en Jesus kom sê, hier is die pad wat ek wil hê jy moet stap, is 'n beter pad. Is 'n pad wat ons kan stap. Voel jy nie goed genoeg nie? Is goed in jou lewe nie uitgesond nie? Dit was nooit punt. En as het Jesus hulle ook sy disippels rabbi skool toe gestuur. Wat sê Jesus hier so? Hier onder in vers vers 30. Hy sê, as God aan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand so versier, hoeveel te meer sal hy nie vir julle sorg nie, klein gelowiges? Die woord is een baie interessante woord wat hy daar gebruik. Die woord beteken letterlik, die Grieks beteken pieperige geloof. Tingerige geloof. Geloof wat jy gaan omstamp net so. Geloof wat nie op sy eie voete kan staan. Geloof wat worry die heel tyd. Jy sê, ek wil nie hier met pieperige geloof hê nie. Die Latijns daarvoor is minimae fidei, wat beteken minimale geloof. Weet jy, jy het net genoeg geloof. Net genoeg geloof. Jy wil net soos jy met die minste tevrede is. Net dan jou gewete kan sis, wat jy is op hy. Jy sê, ek soek nie sikke geloof, jy. Ek soek nie pieperige, kleinserige geloof, nie. Op drie ander plekke in Matteus gebruik hy dieselfde uitdrukking. Op een kol, as hy disippels in die storm is, in Matteus 8, dan sê Jesus vir hulle maar, hoekom is julle klein gelowig? Vertrou julle my nie? Of is hy die storm te groot? En dan in Matteus 14, as Petrus op die water geloop, dan sint Petrus op een kol, dan sê vir Petrus, hoekom is jy klein gelowig? Hoekom is jy geloof so pieperig? Ek het die loop op water. Trou jy my nie? En dan sê hy vir hom, in Matteus 17 praat Jesus oor, kom hy by sy disciples en sê vir hulle, weet julle al wat ek by julle soek? Is mosterd saadjie geloof. Klein gelowig is, al wat julle moet hê, is mosterd saadjie geloof. Trou my. En dis die punt. Ons moet leer om die Here te vertrou. Ons moet leer om van die Here afhanklik te wees. Al het jy net so 'n bietjie daarvan, kan die Here daarmee werk.
So wat Jesus hier probeer sê is geloof is hierdie diepe oortuiging. Vers 20 sê God sal sorg. Geloof beteken ergens in die kern van jou wese moet jy weet God sal vir my sorg. God sal vir my mense sorg. Ergens in die diepste kern sal jy moet jy weet wat vers 32 sê God weet wat ek nodig het. Hy weet dit. Nie vir 'n verrassing. En ergens moet ons sê, geloof is om te weet, God sal my al die dinge gee. Op sy tyd, op sy plek. Ek moet hom vertrou. En op een waai, op een goed, wat nie so belangrik is in die lewe. En dit is die uitdaging vir ons as gelowiges. Want as ons sê, dis die pad wat Jesus wil hê ons moet stap, dan is dit die pad wat ons moet stap. Hier ons met jou vertrou. Ek wil afsluit. Ek weet nie waar oor waar jy. Ek weet nie wat jy goed wat jou in die nacht laat wakker lê. Ek weet van dit is my so goed. Ek weet ook van die goed is. Nie so goed. Wat ek weet, is as ek Jesus wil volg, dan moet ek begin doen wat hy vir my in die woord sê, en sê, oh, waar jy oor die goed? Trou my. Geen die goed vir my. Ek sal vir jou sorg. Ek weet wat jy nodig het. Soek allereers my koninkryk, my wil, is al die goed vir jou gees sê. So nou moet ons hier uitgaan en ons met dit gaan leer. En die challenge gaan kom die volgende keer as jy waai, wat gee nie? Op dat punt stop en sê, nee, jy gaan sorg vir my, ek weet het. Jy gaan weet van die goed. Jy gaan verander my hart. Ek volg jy. En ek is slaaf hier goed. Heer Jesus, dankie dat U ons kom op, dat U van ons vir ons kom vra om U te volg. Alles ons, al het ons soveel issues, ja. Ons sukkel ons met soveel goed in ons lewens, weet ons dat U het 'n ander plan. Dankie dat U werk. Dankie dat U weet wat ons nodig het, Here. Dankie dat U sal sorg. Dankie dat U vir ons baie meer sal gee as wat ons dink, verwag en hoop. U weet wie is elkeen van ons, Here. En ons lewens lê ook voor U. Volgende vir ons kom en vir U kom sê, Here, ons wil U vertrou. So ophou worry. En afhanklikheid van U kom leef elke dag. Here, ek kom bid vir elke familie, elke persoon, oggend in die kerk. Ek kom bid vir ons kinders, Here. Ek kom bid vir ons mense in Suid-Afrika, Here. Ek kom bid vir ons vriende en ons familie. Heere, werk. Ons glo dat U sal sorg. U deur harte sal breek. U sal nie maak. Heere, dankie daarvoor. Bid in U naam alleen.